My naam is Rigan. Ons plaas is in die Noord-Vrystaat, nabij Vredefort, so op die rand van die Vredefort koepel. En ons boerdery bestaan uit hoofsaaklik 3 vertakkings. Dis saai boerdery, dan het ons ook 'n kommersiële beestoet en dan het ons ook 'n kommersiële kleinveestoet. Wat hoofsaaklik bestaan uit skilderbokke en dan het ons ook nou onlangs begin met meatmaster skape. So 2 jaar terug het ons besluit om met die skilderbokke te boer, inheemse ras, wat veronderstel is om 'n baie laer insetkoste te hê. En ek voel jy moet na dit begin kyk deesdae om jou hulpbronne so doeltreffend as moontlik te kan benut. Toe ek klaar gemaak het met skool, het ek gaan swat op die pik in Potch. Ek het menslike hulpbronbestuur geswat. En toe snaaks genoeg, na universiteit het ek betrokke geraak in musiekproduksie, eerder as waarvoor ek geswat het. Dis nogal 'n gogga wat my gebyt het. En daarna het ek stad toe getrek, het ek vir 'n rukkie in Pretoria gebly en daarso musiekproduksie en videoproduksie gedoen vir 'n lewe. Wat baie lekker was, ek moet sê, ek is nogal 'n mens wat goed kan aanpas waar ook al ek is. So die stad was vir my baie lekker geweest, maar ek dink nie dis 'n patch teen om op die platteland te bly, teen om op die plaas te bly nie. So familie is vir my baie belangrik en ek dink dit is ook heel bo aan die redes hoekom mens hier is die voorreg om saam met jou ouers te kan werk. My 2 beste eienskappe is ek vind dit maklik om die positiewe in negatiewe omstandighede te sien. Ek's 'n baie positiewe mens. Ek hou nie daarvan as mense om my negatief is nie. Ek wil graag hoor dat daar 'n oplossing is vir 'n probleem altyd. En dan sal ek sê die tweede een is, ek is 'n baie loyale mens. Met my familie en my vriende. As jy naby aan my is, dan is ek aan jou kant en ek sal beklei vir jou. As dit kom by verhoudings, wat ek sal soek uit daai persoonheid, dit sal definitief iemand wees wat goed is vir ander mense, wat mense met deernis kan behandel. Iemand wat definitief so 'n bietjie van 'n kreatiewe kant ook het. Definitief iemand wat met wie waar die belangstelling so klein bietjie kan oorvleel. En dan sal dit ook iemand wees wat glo, wat 'n Christen is. My vrou hoef definitief nie eendag betrokke te wees by die boerdery nie. Ek dink is vanselfsprekend dat as jy op 'n plaas bly, dan help jy waar ook al jy kan. So, daar sal natuurlik plek wees daarvoor, maar ek dink elkeen moet sy eie ding hê. Belangrikste lesse wat ek geleer het uit vorige verhoudings uit is definitief dat dit belangrik is om jouself te ken en om te weet wat jy wil hê uit die lewe uit voordat jy in 'n ernstige verhouding met iemand anders ter betrokke raak. Daar's 'n storie wat 'n ouma eendag vertel het. Hy en sy vrou was 47 jaar getroud die dag en ek vra toe vir hom, want ek hou daarvan om vir ouer mense te vra wat die geheim is vir 'n goeie huwelik. En die ouma het vir my gesê, daar gaan altyd iemand wees wat mooier is en daar gaan altyd iemand wees met meer geld. En wat hy bedoel het is, mens moenie kyk na oppervlakkige goed nie. Op die einde van die dag soek jy iemand wat jou vennoot kan wees, as mens dit so kan stel. Deur die lewe, 'n partner. Dis die verhoudings hierso verskil nie van verhoudings in die stad of enige plek anders nie. Jy's 'n span en jy kort 'n spanmaat.